maatjies. Ek wil graag vir julle vandag 'n Bybelstorie lees en dit is toe Jesus op aarde gebly het en hy het vir ons geleer hoe moet ons bid. En Jesus het gesê in Matteus 5 vers 6: As julle bid. Goed. Jesus het teen die berg opgegaan en daar gaan sit. En sy disippels het na hom toe gekom en hy het vir hulle geleer en vir hulle gesê: So moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee vir ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.